En baie welkom by ons sout vir die dag. Ons praat vandag oor 1 Petrus hoofstuk 2. En Petrus begin hierdie hoofstuk en hy sê, ons moet ons distansieer van 'n paar dinge. Hy sê, distansieer jou van alle slegte gedrag, van valsheid. Distansieer jou om voor te gee wie jy nie is nie. Distansieer jou ook van jaloesie en moenie kwaad praat nie. In plaas daarvan moet ons eerder geestelik groei. En om te groei het ons kos nodig. En hy vergelyk dit met 'n pasgebore baba wat smag na melk. Die Engels praat van to desire, to crave. En ek het 'n mooi Afrikaanse stelling gekry wat sê 'n passievolle verlange. Dis hoe ek en jy na God se woord moet smag, moet hunker. Hy sê ook verder dat ons moet 'n voorbeeldige leefstyl handhaaf. En interessant sê hy dat jy dit vir nie-Christene moet doen. En hy gee ook die rede, hy sê die rede daarvoor is dat hulle sal sien wat jy doen en God die eer daarvoor gee wanneer God rekenskap van hulle vra. Hy sê ook verder dat ons gesag moet aanvaar vir leierskap en veral vir leierskap van ons land. Hy sê dat al is ek en jy vry in Christus, moet ons dit nie gebruik as 'n of misbruik as 'n dekmantel om kwaad te doen nie. En dan sluit hy hierdie hoofstuk af deur te sê dat wanneer ons in diens van iemand staan en ons word onregverdig behandel, so asof jy 'n pak slaag sou kry, hy sê, dan sal God dit sien as iets besonders. En hy herinner ons ook, dat onthou, Jesus was ook onregverdig behandel. En dan moedig hy ons aan, om die voorbeeld van Jesus te volg, en om in sy voetspore te trap. En dan die laaste sin van hierdie hoofstuk, sê hy, God is die bewaker van julle lewe. Mag hierdie stuk vandag vir julle inspireer. Mag julle julle distansieer van die dinge wat nie goed is nie. En mag julle smag na sy woord. En mag ons die voorbeeld volg soos Christus. En mag ons 'n inspirasie vir ander mense wees, dat hulle sal vir God al die eer gee. Mag julle elkeen 'n heerlike dag verder hê. God seën julle. Tot ons mekaar weer sien. Bye bye.